Well, this is a first for the Homeschool Lounge, an interview in Afrikaans. My gast is Marisa Haasbroek. Sy is 'n ervare en nou afgetrede tuisonderrigma en bekroonde skrywer van die jeugboek Iewers vlieg daar Feridas. Haar passie vir Afrikaans en stories is sigbaar in haar reeks programme vir kinders, waaronder 15 minute Afrikaans, Kom ons skryf 'n opstel en Sinne wat sing. Marisa, baie dankie dat jy met my gesels. Dankie dat ek hier mag wees, dis 'n voorreg. Dankie Annel. My eerste vraag aan jou is, hoekom is dit vir 'n kind voordelig om in sy moedertaal onderrig te ontvang? Weet jy, dis maar nie die navorsing wat hulle wys oor hoe ons breine werk. Dit is nooit so eenvoudig nie, maar dit lyk asof ons taal, eerste taal, die moedertaal, hier in ons agterkoppe het, né? Daar waar daai lekker dik string is. So jy het vreeslike vinnige toegang tot daai eerste taal ervaring. Terwyl die ander, die volgende tale is meer hier, so dis 'n stadiger toegang. Maar ek sê dit, die nuutste navorsing is, weet jy, mense brein is so ingewikkeld, dis nie so maklik nie. Maar dis altyd beter om in jou moedertaal te leer. En die ding is, as jy as 'n tuiskoolma jou kind leer in die taal waarin jy die sterkste is, jou woordeskat is groter, jou seekrag is sterker. So noodwendig gaan jy vir jou kind 'n beter leerervaring gee as jy bly by een primêre taal aan die begin. Nou, daar is soveel Engelse programme en kurrikula beskikbaar wat wyd beskikbaar is, maklik verkrygbaar is. Is dit enigszins moontlik om jou kind in Afrikaans tuis te onderrig? Weet jy, met my benadering, ek is meer van die organiese soort, jy weet, die organiese tuiskom, maar wat ek, weet ek doen net baie baie lees en dan weet baie wiskunde. As jy so daarna kyk, as jy teruggaan na die basiese en wat ons probeer bereik met tuisonderwys, ja, dan is dit baie maklik en baie doenbaar om in Afrikaanse tuiskom. Weet jy, daar is soveel Afrikaanse ma's wat begin inspring en ons doen ons eie ding en dis te wonderlik hoe die gemeenskap begin hulpbronne skep vir mekaar. So dat is meer as wat al 5 jaar terug was. So dat is meer as wat mense, as jy inkom in die stelsel, dan denk jy nie, dat is eindelijk nie so baie nie. Maar dat is eindelijk nogal baie oulike goed. Al hoe meer en meer in Afrikaans beskikbaar. Ja, ek moet sê, ek hou van jou benadering van baie lees en fokus op wiskunde. Die biblioteek is my gunsteling plek in ons dorp. Ek sien jou indrukwekkende boekrak daar agter jou, hoor. Wat is jou top 5 wenke vir Afrikaanse mama of papa wat nou met tuisonderrig van haar 7-jarige gaan begin? In die eerste plek dink ek dat 'n mens fokus op net daai 3 dinge. Jy moet fokus op taal, jy moet fokus op wiskunde en dan fokus op wat ek noem die res. En die res is eintlik maar net dat jy jou kind se algemene kennis so groot as moontlik maak. Want dis mos hoe 'n mens se kennisstelsel werk. Hoe meer jy weet, hoe makliker is dit om die volgende ding te leer. Want dis soos ons breine werk, hy hak iets aan by vorige kennis. So jy doen taal omdat dit jou dis die voertuig waarmee jy dink. Jy doen wiskunde omdat dit die taal van die wetenskap is en dan net die res. So dis net 3 dinge wat jy vir 'n kind moet leer. Dis my eerste wenk. My tweede wenk is lees vir jou kinders baie voor, ten minste 'n uur per dag. Weet jy, dit is die voordele daarvan, die navorsing wys, dit is net is ongelooflik, dit is fenomenaal. Die behalwe vir die kennisstelsel wat vergroot, want selfs die eenvoudigste, simpelste storieetjie gaan jou kind se algemene kennis vergroot, verbreed. Maar behalwe vir die algemene kennis, die taalvoordele daarvan is wonderlik, want jy stel jouself kind voor, jy stel jou kind bloot heeltyd aan die beste voorbeelde uit die taal as jy vir 'n kind voorlees, want dit is mos 'n half geformaliseerde taal en dis die top mense wat die taal goed kan benut, hulle skryf dit en jou kind hoor dit heeltyd. Want mense moet ook nie vergeet dat taal in die eerste plek bedoel is om gehoor te word nie. Dis hoekom ons so baie klem lê op lees vir jou kinders voor. En een fancy wetenskaplike term wat ek wil gebruik is fonologiese bewustheid. En dit het ek by spraak- en taalterapeut Annetjie Verwoerd geleer. Jy weet wat ook 'n tuiskoolma is. En sy sê fonologiese bewustheid is dat 'n kind in staat is om die reëls en die patrone in 'n taal te kan aflei. Dis wonderlik dat ons breine dit kan doen bloot deur aan mekaar voorbeelde daarvan te hoor. En as ons met ander woorde vir ons kinders baie voorlees, dan hulle neem dit so sponsies op, jy weet, al hierdie voorbeelde van die taal. Maar goed, ek moet stop, want ek gaan nie stop oor die voorlees nie. Goed, die derde ding wat ek dan wil sê is, goed, die voorlees is as jou kind passief taal inneem.
Maar jy wil baie met jou kind praat, want jy wil hê hulle moet leer om hulle self vlot en gemakkelijk uit te druk. So jy vra nie vra vir die kind om die kind te toets nie. Jy weet, as jy, enige een van ons, as ons sê, dis 'n toets, dan slaat ons toe. Jy weet, en dis ook, wat is daar navorser, wat het, ek het nou sy naam vergeet, een van die groot ouens wat gesê, die oomblik wat hulle kinders toets, dan verander die dinamika, dan tree hulle anders op. So, jy praat nie met jou kind om hom uit te vang en te hoor of sy regtig geluister het wat jy gelees het. Jy probeer haar nie so ver kry om vol goeie sinne te gebruik, dat sy gemakkelijk raak met homself uit te druk. Dit was my derde een. Vierde een is, op die ouderdom, jy het gesê as hulle 7 jaar oud is, ne? Tel als wat voorkom. Als. Jy moet aan mekaar tel, en tel nie net in 1 en nie, maar ook in 2's en 3's en 5's. Want jy begin die basis, die stewige fondasie geef, vir tafels en vir maal en vir deel. En onthou om hulle achteruit ook te laat tel. Want achteruit tel, help nou jy moet aftrek. So, dit is net so pas, hulle moet al stel wat voorkom, dit is die ander ding. En dan my vijfde punt is, julle kan nie in Suid-Afrika hier oorkla nie, hier waar ek is, waar dit so vrek koud is, jou kinders moet baie tyd buite deurbring. Dis Charlotte Mason, maar weet jy, het selfs die moderne mense sê dit. Alles, dit lyk asof kortsigtigheid, nie bysientheid, jy weet, mense soos ek wat met brille dra, soos jy kan ordentlik lees nie, dat het nie so seer te maak het met die feit dat ons meer lees en meer op rekenaars werk, maar dat ons nie so baie tyd buite deurbring nie. En as tuiskolers het ons bietjie daai voorreg, dat ons kinders meer buite kan laat speel. En dis my vyf. My vyf toppunte vir iemand wat nou so pas begin. Dit klink nou vyf wonderlike punte. Maar kom eens kyk nou na die hoërskoolkind. Hoe gaan ek hom of haar help om deur hoërskool te gaan in Afrikaans? Moet ons nie maar oorskakel Engels doen nie? Weet jy, ek dink my raad is, hou so lank as wat jy kan vol met moedertaal onderwijs. Ek dink altyd aan my swaar as 'n voorbeeld hiervan. Hy was in 'n Afrikaanse laerskool, Afrikaanse hoërskool, Afrikaanse universiteit. Hy toe nou gegaan, jy weet, dokter geword en by optikkies, jy weet, waar alles baie Afrikaans was. En gewerk as 'n dokter in Afrikaans en uiteindelik is hulle toe na Australië toe. En hy het in sy 40er jare oorgeskakel en kon net in Engels werk. Want die basis, die kennis in sy moedertaal was so sterk en gevestig. En ek dink ons onderskat mense, dis makliker vir ons as om oor te skakel as wat ons vermoed. So lank as wat jy kan, hou vol in moedertaal onderwijs, maar weet, as ons gaan praat daar later oor matriek of so, kan ek kyk wat my raad is daar oor, maar as jy kan, hou by Afrikaans, en my groot wenk vir hoërskool Afrikaans is net dat jou kind verskriklik baie Afrikaans skryf. As jy kan, een opstel per week. En dit is net, weet, kinders wat jy van skryf hou nie, dan sorg jy net dat hulle skryf oor dit waarvan hulle hou. So as 'n seun baie hou van rekenaarspeletjies, dan skryf hy 'n resensie oor sy rekenaarspeletjie. Dit maak nie saak wat die inhoud is nie. Dit gaan oor die denkoefening. Dit gaan daaroor om jouself, om jou gedagtes te struktureer en so te stel dat jy ander mense kan verstaan wat jy sê. En maak nie saak wat sy beroep 'n kind eendag lê nie. Hulle gaan dit wel kan, hulle moet kan skryf, hulle moet hulle self kan uitdruk. So, weer een keer het ek al meer organiese benadering tot die hele ding. Maar dit is, as jy as 'n kind van 11 jaar tot 18 jaar eenmaal 'n week opstel skryf, kan jy dink hoe skitterend gaan hulle wees ten die tyd dat hulle reg is om universiteit toe gaan. Ja, want ek dink nou juist met 'n opstel, al die byvoeglike naamwoorde, idiome gebruik. Soveel meer. Het jy enige voorkeur in terme van of dit op 'n rekenaar getik moet word? Moet jy dit skryf? Kan jy dikteer en jou ma skryf? Weet jy wat ook al vir jou werk? Ek sal sê, doen dit wat jy kan, maar mens moet altyd maar rekening hou met hoe 'n mens werk. En daai navorsing wys dat iets gebeur tussen jou kop en jou hand as jy dit fisies skryf. Dan dit is as jy maak so... As jy kan, skryf op papier, ek dink dis baie goed vir ons allemaal. En ek weet byvoorbeeld skrywers, jy kan nie gedig op 'n rekenaar skryf. Jy pleeg om nie op 'n rekenaar nie, want jy moet uitkrap en jy moet rymwoorde kry. Jy weet soos, en wat my al betref is gedigte die mees gekonsentreerde taalvorm. En enige digter sal vir jou sê, ek is nie een nie, ek kon dit nooit terugkry. Enige digter sal vir jou sê, ek kan dit net op papier doen. So, maar weet jy, as jy beteken dat mense weerstand by jou kind, dan probeer jy ander maniere. As jy, ons het allemaal weet, al die kinders het selfoon, en laat hulle self dan opneem en het sê.
enige iets om niet oor die weerstand wat hulle het te kom. Gebruik, jy is 'n tuiskooler, jy het vryheid. Doen wat jy wil, wat jy kan. Maar hou die eindproduk in gedagte waarheen is jy op pad. Jy praat nou van een weerstand en ek dink nou vanuit 'n ma se oogpunt, een wat nooit opstel op skool geskryf het of wat het gehad het, wat nou haar kind moet aanmoedig om het te doen. Hoe merk mens so opstel? Hoe weet jy jou kind doen die regte ding? Weet jy, ek het in my kursusse het ek natuurlijk nou uit die aard van die saak raad daaroor, maar die beste raad wat ek daaroor het is wat hulle noem, wat noem hulle dit, een metriek in Engels? Nee, so, dis amper een rubriek, dis recht, dis een rubriek. So, jy gaan vooraf vir die kind sê, dit is waaraan ek gaan aandag gee, en hulle gebruik het nogal in skole ook. So, die kind weet vooraf, en ons praat nou van een bietjie ouer kind, nee, so is minstens 11. Jy gaan vir mama hierdie opstel skryf, jy gaan 3 sinne skryf, jy moet vir minste, elkeen moet 'n byvoeglike naamwoord hê, dan moet 'n goeie sterk werkwoord in wees, byvoorbeeld, jy gaan vir jou kind vooraf sê, dit is waarna ek gaan oplet. So, en hulle noem dan 'n rubriek, ek het net die naam vergeet, dus, ek vertaal het direct na Engels toe, so dis rubriek is die woord, so dit is so 'n soort van die kriteria wat jy gaan gebruik, waarin gaan ek het meet, en as die kind dit vooraf weet, dan is baie van die angst weg. Jy weet, dit is precies, dit is wat ma van my verwag. So ek sou sê, om dit objektief te kry, en jou eie emosie daar uit te kry, is, kry dit op papier, sê, dis wat ons gaan oplet hierdie week. Ja, en soos wat ons genoem het, soos wat daar een aanvraag is, het Afrikaans sprekendes vir ons die oplossings gebring, net soos jy met jou uitstekende programme. Afrikaanse tydskommers is jong, hulle is oulik, hulle sit nie op hulle hande nie. Nou goed, ons het net gepraat oor matriek, so nou gaan ek jou formeel vra, kan 'n kind in Afrikaans 'n matriekkwalifikasie bekom? Ek gaan gou-gou vir jou die oorhoofse 3 maniere gee waarop 'n kind op die oomblik in Suid-Afrika matriek kan maak. Dis 'n Suid-Afrikaanse matriek, of 'n Britse matriek, of 'n Amerikaanse matriek. Nou die Suid-Afrikaanse matriek is die enigste manier waarop 'n Afrikaanse tuiskooler in Afrikaanse kind kan matriek laat skryf. Maar soos wat die stelsel op die oomblik opgestel is, beteken dit, jy gebruik formele kurrikulum verskaffer. Daar's nie 'n ander manier om in Afrikaans op die oomblik 'n formele matriekkwalifikasie te kry. Ons praat met ander woord van breinlyn, impak, nukleus, al die grootes. Jy weet, dit is die enigste opsie vir jou, as 'n Afrikaanse tuiskooler. Die nadeel daarvan, waaroor die meeste mense kla, is die CAPS, of wat is dit, KBV, of so, het is so lang, nou, weet jy, mens skrik baie keer vir CAPS. CAPS is net die lys van onderwerpe, wat die onderwysdepartement glo, elke kind moet leer. En ek sou sê vir mense wat baie weerstand het teen CAPS, gaan kyk net wat daar staan, want ek byvoorbeeld om vir jou kind algebra te leer. Jy kan toch nie een weerstand daaroor hê nie. Gaan kyk, maak die goed wat jou kwaad maak, so klein en so min as moontlik. En dis waarskynlik lewensoriëntering. Nou, die meeste van daai goeders, hoeveel goed seksopvoeding gee ek vir my kind? Dis daai tipe vraag. Maar kyk net, moenie na die grote gros van CAPS kyk nie. Kyk net na 'n paar goedjies wat jou kwaad maak. En as jy besluit jy gaan vir die Suid-Afrikaanse matriek, dan moet jy op 'n manier plan maak daarmee. Julle as gesin moet besluit, dis ons standpunt. Dis wat my kind in die eksamen gaan skryf, maar ons weet, dis nie regtig wat ons glo nie, of wat ook al. Wat eintlik 'n goeie oefening is vir die lewe, né? Want dit is wat aan mekaar met jou kind ook gaan gebeur. Gaan weet, wat is my standpunt oor hierdie saak? Goed, dis die eerste een. Die tweede een is die Britse een, is weet as ons Cambridge gebruik. Cambridge is wonderlik, maar baie moeilik. En in moeilike Engels. Goed, die voordeel van Cambridge is die Suid-Afrikaanse universiteite ken dit. Hulle is bekend daarmee, weet jy, baie van ons buurlande. Ek dink in Botswana is dit die amptelike matriek. Baie mense in Zimbabwe skryf het, en Namibia, dink ek, gebruik ook Cambridge as hulle amptelike matriek eksamen. So, die hele Suid-Afrika is bekend met die Cambridge stelsel. So, universiteite ken dit, en ek sien nou die laaste tyd is daar moeilikheid, soos Unisa sê nou hulle gee swakker punte vir Cambridge, maar dit is nou weer 'n nuwe ding. Ons tuiskolleers sal nou weer daar 'n 4 moet gaan doodslaan. Maar dit is dan die standpunt, weet, dis die Britse een. Die derde een is dan die Amerikaanse een, wat jy of die GED stelsel kan volg, of ek gaan nou praat oor die tweede een. Die GED is 'n wonderlike skoolverlaters eksamen. Hy is, as jou kind nie universiteit toe gaan nie, daar is hier en daar, lyk het my, as jy gaan onderhandel met universiteit, kan jy nog steeds inkom,
Maar ek dink die GED is wonderlik, want het toets algemene vaardighede, wat baie goed is vir kinders. Maar dan die nieuwe een, wat so 18 maanden of terug het, het begin, weer een keer Afrikaanse tuiskool was wat gesê, maar dis wat ons wil doen. Hulle kyk al meer en meer naar die Amerikaanse hoërskool diploma, wat vir jou meer opties gee, as meer beweegruimte as met Cambridge, en jy kan ook dinge, die focus op ander dinge laat val, want Cambridge is baie specifiek voorgeskryf. So, hulle werk saam met, ek dink, dit is ook een amptelike curriculum verskaffer, so die diploma word uitgereik in Amerika, die nadeel van die stelsel is weer een keer is nie so bekend by die Suid-Afrikaanse universiteite nog nie, so jy gaan moet onderhandel by die universiteit om dit toe te laat. Jy weet, omdat hulle gaan jou kind toelaat vir ingenieurswese as jy hierdie vakke geneem het. Maar weer een keer is goeie oefening vir die lewe en is vir my een van die groot voordele van tuiskool is ons vat verantwoordelikheid vir ons eie lewens en vir ons eie onderrig. En dis eintlik 'n goeie les om te leer. So dis die drie maniere, die drie oorhoofse maniere waarop 'n kind op die oomblik matriek kan maak. 'N tuiskoolkind in Suid-Afrika. Dit was nou alles baie omvattend en ek dink jy het baie goeie inligting gegee. So ten slotte wil ek net vir jou vra, waar kan ouers meer inligting kry oor tuisonderrig in Afrikaans? By my webwerf oofant.com en hierdie hele ding oor die matriek, ek het 'n artikel daaroor, is makliker as dit geskryf is, maar dan wil ek ook net gaga verwys na hierdie ander oulike hulpbron. Dit is, ek noem het Lizelle Selaer. Dis Lizelle Rademeyer, sy is 'n tuiskoma van Stellenbosch, sy bly op 'n baie mooi plek daar op 'n plaas in Stellenbosch, en sy het 'n lys gaan opstel van al die Afrikaanse hulpbronne wat beskikbaar is. So ek kan dalk vir jou die skakel stuur, weet dat ons dit bysit, maar dan het ons ook Lizelle is een van die administrateurs, daar is 'n baie oulike Facebookgroep, waar ons spesifiek, weet vir Afrikaanse tuiskolers, wat ons spesifieke behoeftes, ons neem deel aan die ander groot groepe ook, maar waar ons nou net wil praat oor wat Afrikaanse hulpbronne is daai een, en hy word, ek dink hulle is omtrent 5 administrateurs, en dit word so goed bestuur. Baie ondersteunend, en jy weet dat hulle laat nie regtig toe, laat mense mekaar beledig, dit is mos maar fyn kuns om daai ding te doen, maar hierdie 5 vrouens, weer eens, voorslag vrouens, hulle doen dit baie goed. So ek dink dit is die 3 is, jy weet, ek daai webwerf van my Lizelle Selaer, en dan gaan kyk na die Facebook groepe waar jy kan vra en mense, ander mense jou kan op raad gee.